Nou, welkom allemaal. Ons is so blij voor elkeen wat hier so is. Mag dit weer een aand wees wat jij niet zal vergeten. Nie. Mag dit weer wees dat de gedeelte in die Bijbel voor jou so nie net opgebreek het nie, maar persoonlijk voor jou geword het. Kom ons doen een gebed saam. Heere, baie dankie vir die kostbare, kostbare woord. En Heere, as u dit nie vir ons oopbreek nie, dan bly dit ver van ons af. Heere, dit word vir ons realisties wanneer die Heilige Gees name plaas in die plek van ou Bybelname en ons kom achter dat u besig is om in ons eie lewe groot dinge te doen, groot dinge te beplan vir ons lewe. Dankie daarvoor. Ons gebed is dat u ons besonders, Heere, ook by hierdie geleentheid so ryklik sal kom sien. En dankie, Heere, dat die Heilige Gees ons daarin begelei. Amen. Ons praat met u uit Josua hoofstuk 6, in jou handboek gaan het wees, bladsy 32 tot 37. Ja, en ons hanteer net een hoofstuk, en dit gaan oor die stad Jericho. Dis een van die groot gebeurtenisse in die Bybel. Die deurtocht deur die Jordaan was een, en kort daarna die groot oorwinning oor Jericho. Dit was die eerste oorwinning wat gelei het na een klomp oorwinnings wat in die toekomst gekom het. En nou, iets belangrik. Jy weet wanneer een mens ooit een toer na Israel ondergaan, word hierdie plekke vir jou so een realiteit. Dit is die wonderlikste belevenis om daar te kan wees en jy kan sien en jy kan op dieselfde berg wat in die achterkant is waar die spioene ingegaan het om op te gaan in die berg, dis waar die Heere Jesus versoek is ook. So dit is so een belevenis en ek wil graag vir u iets noem hier is iets wat Bonita vir ons gewys het, een tour van Bon Voyage, een 21 dag tour in 16 juli tot 6 augustus en hierdie tour sluit in Israel, Oostenryk, Duitsland, Switserland en Italië. Die prijs R2.435. Wat een jaar? 1984. Dit is so duur geword. Daai tyd was het so goedkoop gewees. Natuurlik, daai tyd was geld toe aan 'n waarde, nee. Dit is 21 dae. Nou ek weet dat my vrou het verskriklik geloof. Weet julle, as hy die volgende woorde sê, weet jy, ek het gedink, nee. As hy woorde gesê, dan weet ek, hy kom het alweer. Sy het vir al ons bedieningsleiers en al die gebedsmense, het sy beplan om vir hulle elkeen 'n talit te gee uit Jerusalem. Nou, dis nie eindelijk moontlik nie, en sy het daaroor gebid en ons het het vir elkeen gegee. Haar volgende droom is om al ons leiers in die gemeente Israel toe te vat, en sê ek vir haar weer, jy weet jy bid haar weer vir die onmoontlike. Nou ja, dis interessant as een mens gaan hierdie dinge in die Bybel bestudeer, en jy kom achter, weet jy, dit is so diep, dit is so persoonlik. Jericho het 'n baie besonderse plek in my eie lewe, want het praat van die geweldige groot stryd wat ons baie keer deurmaak, vyande wat oninneembaar is, en hoe die Here dit moontlik maak. Ons elkeen gaan op die ou einde in die plek van Jericho daai ding sit waarmee jy so baie sukkel. En hoe die Here vir jou kan deurbrake bring in jou eie lewe. Jericho was die palmstad gewees. Kyk gou vanaf Abel Shittim, daar het hulle gebly, dis kan die Jordaan, die Here stuur vir hulle oor die Jordaan en hulle kom by Gilgal uit. Dit is Josua hoofstuk 5. Daar sluit hulle met die Here verbond en sien u hoe ver van Gilgal af is Jericho, dis by hom. Dis letterlik die eerste stad. Eerste stad wat hulle inneem, want die res van die land lê nog oor. So daai oorwinning gaan vir jou net die eerste oorwinning gee vir die res van die oorwinnings wat nog kom. Verstaan jy dit? Nou vriende, hierdie geweldige stad, miskien klink het baie groot, het was nie groot nie, ons sal nou vir julle wys, was 'n goddelose stad gewees, met natuurlik net een bekeerling, en haar naam was Rahab. En die Here het gesê, julle gaan eers hierdie eerste stad inneem,
kry oorwinning oor die Palmstad. En dit sal vir julle die bewys wees dat die res van die land van Kanaan gaan God ook aan julle gee. En in ons eie lewens gaan die Here oorwinnings bewerk, want as die Here dit gedoen het, bring die Here die res ook. Groter vyande lê verder voor as Jericho. Maar die Here gee eers jou oorwinning oor jou Jericho. En dan lê die oorwinning oor groter vyande. Nou die hele land Kanaan was opgedeel in koninkrykies. Letterlik, elke stad het 'n koning gehad. So was daar in die suide so 16 konings, as ek nie mis het nie, noorde van Kanaan was daar so 14 konings gewees. En hierdie eerste koning moes hulle oorwin, 'n vesting wat hulle moes afbreek, en dadelik as jy in die Nuwe Testament gaan, dan kom jy achter dat die Bybel praat van vestings wat ons moet breek, ook in die Nuwe Testament. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 sê dat ons moet ons wapens in die regter en linkerhand neem. Het jy mooi gesien? Dit beteken ek is vol oorlog. Om vestings af te breek, dis kragtig deur God om vestings af te breek, en elke skans wat opgebou word teen die kennis van Jesus Christus, die breek jy af. So tot in die Nuwe Testament wil die Here hê, en ek glo dis niks anders as simboliek, vir dit wat ons gaan doen in die geestelike lewe, en dit is om vestings te breek nie. Een ding wat vir my baie hartseer is, en dit is dat baie kinders van die Here sukkel eintlik met die hele idee van dat kinders van God soldate is. Julle weet, baie jare gelede was baie van ons gesange wat ons gesing het, ons liedere in die liedboeke, was battle songs gewees. Voorwaarts Christen, stryders, voorwaarts om te stry. Dinge soos ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer. En dan verwyder die Christendom dit half en half, want het klink te erg, en ons sing meer hierdie liefde en genade liedere, en later dan word het so vreemd vir kinders van God om achter te kom, ons is eintlik in 'n oorlog. Ons is eintlik besig om te veg, en ons moet oorwin. As 'n verhaal van 'n predikant wat by die protes opgedaag het teen 'n pap wat hulle in die dorp sou oprig. En natuurlik hofsittings en alles, en die prokureur stap toe na die hofsitting so na die dominee toe en sê, wat maak jy hier, dominee? Moet jy nie die goeie herder wees wat eintlik eerder na die skape omsien nie? En die dominee het gesê, ja, dis presies waarmee ek besig is. Ek is besig om die wolf te beklei. So in ons lewe is dit deel van die hele ding. Ons veg die wolf. As jy nie besig is met geestelike oorlog nie, weet ek nie hoe gaan jy ooit wen nie. Kinders van die Here val plat. Hulle gaan lê wanneer die aanslag en die oorlog kom. Deel van dit wat jy hier sien is, staan op en veg en God gee die oorwinning. Hoe lank gaan jy bly lê? En baie mense geestelik in toestande, ek verbaas my as ek sien hoe kinders van die Here in inrigtings is. Hulle vat hulle Bybel saam. Terwyl hulle in oorwinning moet staan en in hierdie lewe moet triomfeer, is dit een groot agteruit gaan gesukkel en ek kom nie oor alles nie, omdat hulle nie die geheime ken van die geestelike oorlog en hoe om dit te wen nie. Hier sien julle vanaf die berg kyk jy neer op die hele plat gedeelte wat voor Jericho se berg lê. En jy sien die vlakte waarin Jericho self gebou is. Daar sien jy voor jou die stad van Jericho soos wat hy tot vandag toe daar lê. Hier is die stad Jericho. Jy vat so 30 minute om hom te stap. En tot vandag toe kon hulle mooi sien waar was alles en hoe die stad gelyk. Kom ons wys vir jou hoe die stad eintlik gelyk het. Daar sien jy 'n ligfoto en reg rondom is dit op hierdie stadium gebou. Daarso is 'n hotel en wonderlik dat uit daardie stad tot vandag toe loop daar 'n fontein. Ons gaan hom later vir julle wys. 'N fantastiese fontein. Ons het water gedrink uit daai fontein uit, maar dis hoe die stad gelyk het in die tyd van Josia. Hy het 'n dubbel muur gehad.
Dit vertel vir jou, dit was een oninneembare stad. Als je bij hierdie stad uitgekom het, het jy opgekyk teen hierdie massieve, massieve mure, en hy kon nie net ingeneem word nie. Kom ons wys vir julle hoekom. Daar wil ek net eers wys, daar is van die grotte, waar die verspieders volgens die Bybel gaan in wegkruip het in daar die spilonke, toe hulle uit die stad gevlug het en hulle het eers gaan wag, en toe het hulle met die boodskap gegaan na Joshua toe om te sê, wat sy verskrikkelike groot stad het is, vandag is daar dieselfde grotte daar, en daar is een kathedraal daar oor gebouw. Interessant, jy gaan daar op, en jy kan dan ook daar so in die kathedraal vandag nog gaan rondloop, daar waar dieselfde grotte is. Die probleem, Jericho, is nie inneembaar nie. Daar die mure was so hoog gewees. Die eerste muur was so tussen 6 voet dik en 12 voet hoog. Dis die eerste muur. Dis so 9 meter. Die tweede ene, party sê 20 voet hoog, party sê 12 voet. Die tweede ene was so 30 voet hoog gewees. Dit was ondenkbaar hoog. Kom ons wys julle hoe lyk dit. Daar is die soldate, die eerste muur was een moddermuur gewees. Dit beteken jy kry nie opgeklim nie. Die tweede muur was gemaak van rotse, wat hulle op mekaar gesit het. As jy oor dit kom, was daar een steilte gewees met nog een hoër muur aan die bokant. Dit was absoluut onmoontlik om deur hierdie twee mure te gaan. Saam was het 46 voet hoog gewees. Hulle sê so dik, dat een kar of in daardie tyd natuurlijk een perdekar daaroor kon ry. Dit het gemaak dat as jy daarna kyk, dan weet jy een ding, hierdie stad neem jy nie normaalweg in nie. En wat is die eerste stad wat die Here vir hulle gee? Een oninneembare stad. Moet niks mis nie. Wat gee God in ons leven vir ons? Daai stad wat het vir jou voel, hier kom ons nie in nie. Hier wen ons nie. As ek en jy net kan leer hoe God se strategie werk. Ek wys vir jou werk God se strategie. Daar is net om vir jou te wys, die klippe wat hulle in daardie tyd die mure van gebou het, kom uit die rotse uit en hulle bou hom. Daar klim jy nie in nie, daai muur breek jy nie het sommer af nie. Dis absoluut letterlik onmoontlik. Jy kyk op teen hierdie verskriklike onmoontlikhede wat voor jou staan. Maar is deel van hoe God beplan. Daar sien jy weer Jericho. Daar het hulle oor die Jordaan gegaan. Nog iets interessant, waar hulle oor die Jordaan gegaan het, daar is die Here Jesus baie jare gelede op hy selfde plek gedoop. Hy is gedoop net hier voor die dooie see. Daar is Betabara. En tot vandag toe, dis die plek waar die kinders van die Here Christene oor die wêreld heen gaan om gedoop te word. Betabara. Gaan daar oor, daar is Jericho, wen hom, kyk gou mooi, moet niks mis nie, wen hom, en jy sny die land in tweeën. Jy wen die suidelike kant met sy 16 konings en die noordelike kant met sy 14 konings. Wen Jericho nie en die rest van die oorwinnings is nie joune nie. Het u dit verstaan? Of jy lus het of nie, jy moet Jericho oorwin. Of die rest van die land lê nie vir jou oop nie. Hulle sou die land in twee deel en die oorwinning sou die Here vir hulle kon gee. Wanneer jy kyk na hierdie verskriklike, verskriklike groot stad, het God 'n oorwinningsstrategie gehad. Joshua 5 is die voorbereiding van Joshua 6. Joshua 5 het hulle eers die Here Jesus ontmoet as leeroowerste. In die Hebreeus is dit Yahweh Shabua. Vorige lesing het ons vir u daarvan vertel hoe die Here Jesus die leeroowerste is en jy gee aan hom oor en hy gee vir jou die strategie van oorwinning.
So as jy ooit kom by die plek waar jy kom te staan kom voor mure wat te hoog is, in stede wat jy nie kan inneem nie, raai wat, buig jou knie eers voor Jesus. Nuwe Testament stel dit so, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Wat is die eerste stap om te doen? Gee oor. Mense wil wen, sonder om eers oor te gee. Wat is eerste stap? Gee oor. Josia buig sy knie voor die leeroowerste en Jesus sê, ek het gekom. Trek die Jesus, trek sy swaard uit en hy sê, ek wen die oorlog vir jou. So die oorlog was gewen, nog voor hulle om die stad stap, weet jy dit? Die Here Jesus gee die oorwinning. Hy kom en is precies, dis hy wie die oorwinning vir jou gaan gee. Dit kom nie uit jou uit nie. Hulle kom by Gilgaal, daar besny hulle self en kom staan in 'n verbond met God. Here, ons is verbind aan u, ons sal getrou bly aan u, ons gee oor aan u, en die Here kom met die plan om Jericho te verslaan. Wat is die plan? Die Here sê vir hulle, trek om die stad. Daai strategie klink glad nie na 'n menslike oorwinning nie. Dis goddelike planne. Ek en jy wen nie met menslike planne nie. Ek wil nou vir jou dit eenmaal sê. Enige iets met enige aanval van die vyand, van die ou duivel. Menslike planne gaan nie werk nie. Het jy dit gehoor? Goddelike planne werk. Deurbrake kom. Teen die grootste aanvalle van Satan. Teen die grootste vestings wat hy ooit kon oprig. Hulle val. Goddelike strategie. So as jy nog funksioneer uit jou idees, in jou planne, en hoe jy dink die dinge moet werk, jou Jerigo's bly staan. Want jy doen het uit eie krag uit. Uit eie wysheid uit. Hoor wat sê God. Hoor wat sê Here se plan. Loop 7 dae om die stad, priesters vooraan, met die ark, kan jy vir jouself indink, die klomp wat daar bo gestaan het, het hulle gekyk na hierdie ondenkbare gebeurtenis hier voor hulle, en niks maak sin nie. Hier stap hierdie klomp om, die priesters vooraan, toe al die krijgsmanne, en jy weet dat die vrouwens het nie saamgestap nie, nee. Want hulle moes stil wees. Toe maar die vrouwens het saamgestap, al was het baie moeilik gewees, hulle het moes stil bly. En weet jy dat stil wees is een van Godse oorwinnings en een van Godse strategieë in die lewe. Onthou jy, toe hulle deur die Rooi See gaan, toe sê die Here vir hulle, Here sê, wees net stil. Deel van Godse groot oorwinnings kom somtyds deur bly stil. Natuurlik was dit ook deel van 'n praktiese ding. Nou loop hulle om die groot stad en wat sê hulle vir mekaar? Joh, maar die mure is hoog. Reg? Pas op vir praat. Pas op vir wat mense vir jou sê. En wat hulle sê oor die situasie. En die wat nog geloof gehad het, het nou nie meer geloof nie. Joh, maar het baie skerp spiese daarbo. Wat gebeur nou? Jy het jy poorte gesien, dis ysterpoorte. Hier kom ons nie in nie. Wat doen die Here? Hy sê bly doodstil. Stap om, niemand praat nie. Terwyl hulle omstap, doen hulle eintlik in die geestelike lewe iets baie prakties. Wat het die Here gesê? Oral waar julle voet op trap, daar sal ek dit aan julle gee. Hulle proklameer oorwinning. En hierdie omloop, die eerste 6 dae van omloop, was niks anders as 'n proklamasie van oorwinning nie. Wat het die Here vir Josia gesê? Hierdie stad gee ek oor aan jou. Dis klaar gewen. So nou stap hulle om die stad. En terwyl hulle om die stad stap, wat sê hulle? Jy's klaar gewen. Jy's klaar gewen. Jy's klaar gewen. Hulle oordink die woord van die Here terwyl hulle omstap. Josia 1 het God gesê, oordink die woord. Al wat hulle het is beloftes. Hulle sien nog niks. Maar met die Here se belofte stap hulle om 'n stad.
en hulle proklameer oorwinning. Klaargewen. Weet jy hoe lyk die geestelike lewe? Precies so. Precies so. Wat sê die Here Jesus vir ons? Hy het die duivel klaar oorwin. Aan die kruis van Golgotha oorwin die Here Jesus die duivel volkome. Hebreërs 2 vers 14 en 15 sê hy die Satan verslaan. Hy het hom oorwin. Die Bybel sê vir ons, hy het sy wapenrusting weggeneem. En dan weet ek en jy, ons wandel al reeds in oorwinning. Die oorwinning het klaar myne geword. Ek sien 'n verskriklike diepte in die verhaal van Dawid en Goliat. Dawid wen die oorlog vir Israel. En Goliat staan aan die ander kant, en hy is groter as Dawid, maar luister, hy wen en hy veg vir die Filistyne. En net so het Christus gekom en die duivel. En weet jy wat? Die duivel het gedink hy wen en hy maak groot geraas. Maar Jesus Christus het hom oorwin. En hy oorwin Goliat en toe Goliat val. Toe is die oorwinning klaar hulle sin. En dis precies wat Christus gedoen het aan die kruis. Hy het klaar vir Satan oorwin. Toe moes die volk net hardloop en die Filistyne wat toe besig is om te vlug, gaan verslaan. Moet nie sê, Jesus het aan die kruis gesterwe, maar jy neem nie die wapens op en hardloop achterna en sê, nou neem ons in nie. Het jy gesien, dis twee goed. Dis twee goed. Jesus het die werk gedoen, jy stap en neem die oorwinning. Jy steek proklameer. Jy gaan staan in oorwinning in die naam van die Here Jesus. Moet net nie ophou veg nie. Ek wil jou sê, as jy ophou veg, gaan die vijand jou plat slaan, soos nog nooit. Moet nie ophou veg nie. Die eerste 6 dae al wat hulle doen is, hulle stap om die stad. Om en om, elke dag 1 keer. En hulle proklameer oorwinning. Dis wat ons in die Nuwe Testament ook lees. Woord van die Here sê vir ons, Romeine 16 vers 20, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete vertrap. Spoedig beteken baie gauw. Luister mooi. Hulle loop om, en hulle loop om, en die volgende dag weer, en die dag daarna ook. En weet wat verwag ons? Die eerste keer as jy omloop, dan val die mure op plat. En God werk nie so nie. In die geestelike lewe is daar iets wat jy moet snap, en dit is, sekere oorwinnings vat tyd in ons lewe. Toe Dawid vir Goliat verslaan, toe sit een klip, onverwags een oomblik, en Goliat lê en hy kap sy kop af. Die volgende reus wat Dawid mee te doen gehad het, sy naam is Jesbi-benob. Jesbi-benob was nie helfte so groot soos Goliat nie. En die Bybel sê, en Jesbi-benob het Dawid uitgeput en hom amper dood gemaak. Sekere oorwinnings kry ons in een oomblik. In die volgende oorwinning, jy stap om, en jy stap om, en jy stap om, en die stryd voel vir jou, word nie dadelik gewen nie. Dis hoe dit werk in die geestelike lewe. Jy moet aanhou. Jy moet aanhou stap. In die tyd wat jy aanhou stap, reken jy alreeds die vijand verslaan. Jy reken die oorwinning. Romeine 6 vers 6 en 11 sê vir ons, reken jy self dood. Vers 11 sê, reken jy self levendig in Christus Jesus tot die oorwinnende nieuwe geestelike lewe. Reken dit, jy vat het vir jouself. Die 7de dag. Toe hulle weer omstap die 7de dag. Toe sê die Here, die 7de dag, 7de keer, dan skreeu, dan roep julle. Nou Israel het alreeds met 7 te doen gehad, die getal 7 was in hulle ingeprent, 7 feeste, die 7de dag, 7de jaar, 7x7 jaar, wat die jubeljaar is, en ek wil vir jou sê, die feit dat hulle 7 dae omgestap het, beteken hulle die Sabbat ook gestap, nee? Tot op die Sabbat het hulle gestap. Dit was deel van die plan. Maar die 7de dag, 7de keer,
toe gee God die oorwinning vir hulle. En wat een oorwinning. Nou moet u iets verstaan. Hulle het nie geweet tot op die laatste oomblik wat gaan gebeur nie. Het God vir hulle gesê, jy sien dis ons probleem. Jy sien dis ons probleem. God het nie vir jou die uiteinde van die verhaal vertel nie. Nergens in die boek van Josua het God voor die tyd vertel wat gaan gebeur nie. Al wat hy gesê het is, loop in geloof. Vertrou vir my en ek sal. Hulle het nie geweet God gaan die muur afbreek nie. Hulle het nie geweet wat gaan voorlê nie. Die mure toe dit inval was so 'n groot verrassing vir Israel soos het was vir die ouens in Jericho. Hulle het nie geweet wat gebeur nie. Luister in jou lewe ook. Wat is die uiteinde van die saak? Nee, jy weet nie. Hoe gaan God die probleem oplos? Hy het nie veel gesê nie. Sê met my. Ons weet nie. Wat gaan God, hoe gaan hy voorsien? Nee, ek weet nie. Dis wat geloof is. En toe die sewende dag, sewende keer aanbreek, sê die Bybel, en God sê vir hulle, blaas op die, nou hier staan trompette, jy gaan later sien, dit is eintlik niks anders as die ramshoring wat hulle moes blaas, ek dink op die vorige een staan het so, it shall be that when they make a long blast with the ram's horn. The ram's horn. Hoekom die ramshoring? Daar is 'n verskil. Die ramshoring het hulle geblaas in die tyd van die 50ste jubeljaar, dan blaas hulle die ramshoring. Dan kondig dit die tyd van rus aan. Die trompette het hulle gewoonlik geblaas wanneer daar oorlog is. Dan blaas hulle die trompet. So die oomblik as daar 'n oorlog is, blaas die trompette, almal weet dis tyd van oorlog. Maar as hulle die ramshoring blaas, is dit iets heeltemal anderste. Dit het die tyd van rus aangekondig. Wat sê die Here moet hulle blaas? Hulle moet die ramshoring blaas. Die ramshoring, net om te noem, in Hebreeuws beteken ramshoring jobel, en is die Engelse woord jubilee, 50ste jaar. Dit het die tyd van rus aangekondig. Verstaan jy die diepte hiervan? Die Here gee die oorwinning, julle gaan in, julle veg, julle verslaan die vyand, maar raai wat? Julle rus in God se oorwinning. Hy oorwin. Hy verslaan die vyand. Toe daai mure val, toe is daar nie 'n enkele vyand wat nog 'n swaard in die hand het nie, is jy met my? Toe het hulle nie eens meer swaarde nie, alles is die mekaar, en is klippe, en in die helft is dood daarmee saam. Hulle betree letterlik die tyd van rus in die oorwinning wat die Here vir hulle gee. O, wat 'n besonderse ding om dit te verstaan. Bybel sê vir ons, die mure het letterlik ingeval, toe hulle blaas, toe hulle roep, toe val. Daai verskriklike mure, en ek gaan nou vir u wys, deel daarvan was nie net die mure nie, dit was die torings gewees, wat rondom daai stad was ook, toe val al daar die mure in. En wat 'n verskriklike oorwinning, wat die Here bewerk oor 'n oninneembare stad. Goddelike strategie, goddelike plan, en God breek die mure af. Ek wil net weer eens sê, dit was so 'n groot verrassing gewees vir die mense op die muur, as wat het ook was vir Israel self. Hulle het nooit geweet wat lê voor, en wat gaan die Here doen, daai oomblik nie. Kom ons wys vir julle, met die opgrawings wat die mense gekry het, en daar die ou murasies, het hulle iets baie interessant gevind. Wanneer enige stad ingeneem word, dan gaan die vyand wat na die buitenkant staan, en hulle gooi die mure van buitenkant af binnenkant toe. Dit maak sin, nee? Hulle gooi het in. Hulle stamp het oor. Maar, by die stad van Jericho, toe vind hulle iets interessant. Die mure is nie binnenkant toe ingegooi nie. Dis buitenkant toe uitgegooi. En het maak nie sin in enige oorlog nie. Maar die Bybel vertel wat het gebeur. God het geveg.
Hij gooi niet die mure binnenkant toe nie, hy gooi die mure buitenkant om. Daar sien u die mure tot vandag toe, die fondaties, hoe die mure afgebreek is, dis deel van die onderste deel van die muur daarie, van modder. Daar staan gedeeltes nog. Daar wys daar die archeoloog, hoe stukke van die muur wat onder was, van modder was, die rest boontoe is klip. Daar wys hy het weer, boontoe is rots. Daar staan hy weer, hier is die boonste muur, gemaakt van klip. Geweldig hoog, daar sien die gedeeltes daarvan, dit is die gedeeltes wat onder was, boonste gedeeltes is omgegooi. Daar wys letterlijk die onderste en boonste gedeeltes, en hoe die Here dit letterlijk afgebreek het, hier wys net so 2-3 gate in, ek denk die Here dit baie groter gedoen, daar is deel van die torings wat hulle gehad het, en tot die torings is afgebreek. Hier is iets baie interessant, die woord van die Here sê vir ons, dat hulle die stad verbrand met vuur. Weet jy, met die opgravings wat hulle daar doen, wat vind hulle? Hulle vind, dat die potte is verbrand. Dit wys, alles is met vuur verbrand, net soos die Bybel sê, op elke wyse. Dit het plaasgevind so in 1400 voor Christus, of 1406, die ouwe sikkel so bykie met die getal daarso, maar 1400 voor Christus het hierdie geweldige groot deurbraak gekom, en die Here het hierdie stad afgebreek. Israel stap in. Natuurlijk, nie net die oorwinning nie, maar die Bybel sê vir ons, een vrou word gered met haar familie, want sy het God geglo, God vertrou. Sy daar die rooi touw het, sy is nog steeds dier die venster laat bly hang. En die Here sien dit, dit is die teken van haar vertrouwe in God. Later het sy getrou met Salmon, een van die twee verspieders, en sy deel gevorm van die bloedlijn van David, wat recht deurgeloop het tot by die Here Jesus. Toe daar die stad val, en hulle verbrand die stad, toe vervloek Josia die stad. Hy sê, hierdie stad, luister mooi, God het hom afgebreek. God breek hom af, daarom mag niemand hom weer opbou nie. Wanneer ek en jy een oorwinning kry in ons geestelike lewe, en die Here geef jou oorwinning, wie die oorwinning gegee? God. Moenie hom weer gaan opbou nie. Die Here sê, moenie weer nie. En terwyl Josia dit uitspreek, en ek wil jou sê, dit is niks anders as profesie nie, sê die Bybel in 1 Koning 16 vers 34, en een man met die naam van Ahiel het gekom uit Bethel, en hy het hier Jericho weer opgebouw. En die vloek was gewees, as iemand hierdie stad opbou, wat God afgebreek het, as hy die fondatie lê, sterwe sy oudste seun. Wanneer hy die deure insit, dan sterwe sy jongste seun. Precies sê die Bybel, dit het gebeur, toe hy die fondatie lê, het Abiram, sy eerstgebore seun gesterf, en die Bybel sê, toe hy die poorte insit, toe sterwe Segub, sy jongste seun. En het word precies waar. Ek praat met jou oor iets baie spesiaal, die Jerigo's in ons eie lewens. Jerigo kan een van twee goeders wees. Eerstens die mure, die vestings wat die vyand het, en jy sê, ek weet nie hoe ons deur hierdie goed breek nie. Geweldige groot, groot mure. Het voel soos berge, het voel somtijds soos struikelblokke. Jy bid oor iets en jy sê, Here, maar hier staan dit. Partymal is dit die geliefde waarvoor jy bid wat ongered is. Weet jy, hoekom is party mense so difficult? Jy sikkel so met hulle. Is 10-10 ongered. Maak het sin. Ja, jy wonder hulle so opstroppel is in die lewe nie. Jy moet bid vir hulle redding. En weet jy wat? Terwyl jy vir hierdie persoon bid, dan voel het soos hierdie vesting wat die duivel aan die gang hou. En jy weet nie hoe ons hier inkom nie, en jy weet nie hoe ons hier gaan wen nie.
Dis jou Jericho. Soms is het vestings in gemeenskappe en glo my, die duivel werk op daai goed. Hy werk op vestings in die parlement. Vestings wat hy kry binnen in een regering, binnen in een stadsraad. En die duivel gebruik het as een afspringplek en ek vertel vir jou, die vijand regeer daar. En hy maak alles goddeloos waar hy werk. Soms is het familieprobleme en jy nie antwoorde nie. Voel soos mure wat teen jy bid. Voel soos verskrikkelike groot vestings, daai goed is so toegemaak, jy kom net nie in nie. Maar die grootste en moeilikste vestings is die vestings in ons eie lewe. Soms kry die vijand dit reg om in mense se lewe in sy plek te kry. Die Bybel praat van hou vas in jou lewe. Ons kan dit ook 'n binding noem. Kan kinders van die Here binding hê? Ja. Kan kinders van die Here duiwel besete word? Nee. Dit is 'n verskil. 'N vesting is 'n hou vas in jou lewe. Jy het hom toegegee en dis hoekom jy sit met probleme. En glo my, as die duiwel 'n hou vas in jou lewe kry omdat jy toegang gegee het aan dinge wat jy nie moes nie, weet jy wat gebeur? Hy bou 'n vesting. En hy maak het onneembaar en jy kyk na hierdie verskriklike mure en jy kyk na hierdie vreselike probleme en jy sê, hierdie ding in my lewe kom ek net nie oor nie. Hoeveel kinders van die Here sit met een of ander verslawing? En het word hierdie vesting wat jy nie kan deurbreek nie. Ek kan nie hieroor kom nie, ek kan hierdie ding nie wen nie. My aarde lees het bykie Joshua hoofstuk 6. Dis 'n vesting. En die Bybel gee vir jou al die beloftes dat jy dit kan stormloop en hom kan wen. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 sê, God het vir ons wapens gegee, kragtig om vestings neer te werp. Die Bybel sê vir ons dat die Here gee vir ons oorwinning in alles en dat elke stryd word deur God bepaal en beplan. Hulle moes Jericho wen om die res van die land te wen. As jy nie daai sonde, daai probleem in jou eie lewe kan wen nie, raai wat, jy kry nie verdere oorwinnings nie, wen om, jy moet. Romeine 8 vers 28 sê dat alle stryd werk mee ten goede. Die Bybel sê Filippense 4 vers 13, ons is tot alles in staat deur Christus wat ons die krag gee. Jy het beloftes. Die Here sê, hy gee vir ons 'n belofte wat in stand hou en ons bly oorwinnaars. Die Bybel sê 1 Korintiërs 15 vers 57, laat so dat ons altyd sal triomfeer. Geen vyand moet staan nie. Woord van die Here sê vir ons, in die tyd van stryd sal die Here vir ons oorwinning gee. Efesiërs 6 vers 10 sê, in die uur van beproeving gee God oorwinning. In Hebreërs 13 vers 5 sê die Bybel, God veg vir ons. En die Here sê jy nie verlaat nie, en daarom kan jy wen. Jy het beloftes, stap om die stad. Daai omstap, vriende, is vir my baie prakties. Ek wil jy met jou iets verstaan. Het Israel geestelik omgestap, of het hulle letterlik omgestap? Wie hulle baie mense wil alles net geestelik sien? Jo, ek so my gedagtes en stap ek om die probleem. Hulle verstaan nie hoe glo ek prakties in hierdie goed nie. Ek het al baie keer, dan sê ek, Here, ek bid vir die gemeente, Here, hier is een of ander stryd, hier is een of ander probleem, Here, iewers skielik die finansies is bietjie agteruit, Here, hier is, wie wat doen ek? Ek stap om hierdie kerk, en ek proklameer hierdie plek vir die Here. Ek sê, Here, Jesus is u plek. Geen vyand sal die binnenkant bly staan nie. Hoeveel kinders van die Here het al om hulle plek, om hulle plaas, om hulle plot geloop. Ek sê, Here, ek eis hierdie plek op vir u. Geen vyand gaan hier wen nie. En prakties proklameer jy in die naam van die Here Jesus. En ek wil jou sê, die Here het altyd 'n woord vir jou. 'N belofte. 'N uitspraak van oorwinning wat jy vat en aan vashou. Terwyl jy die Bybel lees, dis logos. Dis die Griekse woord vir Bybel, geskrewe Bybel. En dan terwyl jy dit lees, dan gee die Here 'n woord daaruit. En dit is die woordjie rema, wat beteken gesproke woord vir jou. God gee vir jou 'n gesproke woord oor jou situasie, vat die woord, stap om daai stad. Wat sê jy vir jouself? Hy's klaar gewen. Hy's klaar oorwin. Wat sê God?
Hy is klaargewen. Wat die Here sê oor hierdie situasie is, geen vijand bly staan nie. As kinders van die Here net weet, wat se krag het jy in gebed. Gebed is nie, ek het 'n lang grocery lys vir die Here, sê Here, hierdie ding en daai ding, en hierdie ding en daai ding, jy weet nie hoe om te bid nie. Wie werk gebed? Jy en God praat saam. Jy gaan staan voor die God van die hemel, en jy sê, Here, hier is 'n saak, en jy deurbid dit, en God praat met jou, en as die Here met jou praat, jy woord gekry, en as jy en God hierdie saak deur praat het, vloei soveel krag van God in daai gebede, mure val, vestings val uit mekaar uit, want jy en God het gepraat. O, die oorwinning wat die Here gee vir sy kinders. Maar jy moet iets onthou, Israel moes aanhou stap, Israel moes aanhou stap, tot die deurbraak kom. Julle weet ons hoe haastig is ons, nê? Julle weet ons dis hoekom ons baie keer ons oorwinnings mis, nê? Alles moet nou gebeur, en dis nie hoe God werk nie. Die Here sê, ek sal die oorwinning vir jou gee, my kind, daar gaan 'n oomblik aanbreek, wat ek vir jou sê, skreeu, die oorwinning is daar. Roep uit, wat 'n geweldige oorwinningslewe leer die Here vir ons. As jy om daar die stad stap, dis waar Israel omgestap het, en die mure val in. Soveel so vandag, daar sien die deel van die mure, boonste gedeeltes, afgebreek, en soos hulle afgebreek het, het hulle die pad gemaak vir Israel om op te klim, en die vijand te verslaan. Daar is die profesie van Josua. Ek eindig die boodskap. Jericho is ingeneem. En die Here kan soms ons Jerichos heeltemal omskep. Die jaar het verby gegaan en wonderlike dinge het later in die stad van Jericho plaasgevind. Daai rebelse stad. Daai stad van rebellie. Daai stad wat letterlik die duiwel het daar regeer oor. Die Here het daai stad omskep. Wonderwerke het daar plaasgevind. In die tyd van Elisa. Te roep die mense van Jericho om te sê, die fontein in die stad van Jericho is so brak, ons kan dit nie drink nie, ons is besig om te sterf. En Elisa kom en hy gooi sout daarin. En die water word soet. Vriende, as jy Jericho besoek vandag, gaan drink uit die fontein van Elisa. Daai water vloei tot vandag. Dis die soetste, koudste, lekkerste water wat jy in jou lewe gedrink het. Tot vandag toe. As jy in Israel kom, jy mis dit nie. Ons hele gesin het die voorreg gehad om daar te drink uit die fontein van Elisa. Jare later was dit die stad van die priesters gewees, een van die stede van die priesters, had oor die 30.000 priesters geblei in Jericho. En die Here Jesus het dikwels daardeur geloop. Sy laaste keer toe hy daardeur geloop het, toe loop hy verby een vyeboom, hierdie vyeboom staan vandag in Jericho, en ek sê nie, dis die oorspronklike vyeboom nie. Dis 'n vyeboom. En Saggeus het in die vyeboom gesit, en glo my, dit was soekies dat Saggeus daar een. En die Here Jesus loop verby 30.000 priesters, en hy stap na die grootste sondaar in die hele dorp, en hy sê, ek moet vanavond by jou thuis gaan. En voor hy daai dorp uitstap, toe genees hy Bartimeus, die blinde man, laaste geleentheid, vir redding. En Jesus stap vanuit Jericho, reguit deur daar die ou kronkelende paadjie, Jerusalem toe, en hy is daar gekruisig. Hierdie stad Jericho is nie net in die geskiedenisboeke vir ons opgeteken oor dit wat God jare gelede gedoen het nie. Die Here leer vir ons oor ons eie lewe. Vestings
wat jij in die leven een of ander stadium gaan moet vuis. Een of ander stadium gaan jy moet sê, Here, hierdie ding het my lang genoeg gewen, lang genoeg oorkom, ek gaan opstaan in Jesus naam, ek gaan hom wen. Hoe oorwin jy? Sal jy omloop? En die stap was een proklamatie van oorwinning. U het klaar oorwin. U gaan nie oorwin nie, u het oorwin. Die beloftes is myne. Jy weet hoe God die probleem gaan oplos nie, so kry jou saak nie. Los het vir God. En hy gaan dinge doen, soos jy in jou leven nie gedink het nie. Jy lewe in geloof, jy wandel om, dis deel van prakties, jy doen dit. Jy sê, Here Jesus, ek eis hierdie plek vir u op. En die Here kom, en hy gee die oorwinning vir ons, ook oor jou Jerigoes in jou eie leven. Staan jy voor die onmoontlike? Bly stil. Al hy gemoun, al hy negatiewe gepraat, bly stil. Proklameer, marcheer. Glo God vir die onmoontlike, want hy doen vandag nog wonderwerke. Geen vesting is vir hom te groot en te moeilik nie. Die oorwinning het hy klaar bewerk. Kom ons maak ons harte voor die Here stil. Vader, dankie vir u woord. En dankie Here dat in ons eie lewe kan ons een naam gee vir daai ding waarmee ek sukkel, my Jerigo. En as ek daai naam daar invoeg, stap ek om hierdie stad met hierdie oninneembare mure. En dankie vir u oorwinning, dankie Here, u gaan die stryd wen. Dankie vir dit wat in die woord staan, Here, want u lei vir ons in hierdie lewe van oorwinning in. Dankie vir soveel genade. Ons aanbid u in Jesus naam. Amen.